Dis tyd vir Good Morning Angels op Jacaranda FM. 'N Paar weke gelede het ons Moedersdag gevier en by die complimentary breakfast het ons vir ons luisteraars gevra vir die mamas om vir ons te verduidelik hoe besig is jou dag. Ons het verskriklik baie e-pos gekry, maar toe kry ons ook 'n e-pos van 'n mamma wat sê sy gee nie om hoe besig sy is nie en sy wil niks regtig hê vir haarself vir Moedersdag nie. Al wat sy wil kan doen is om vir haar twee kinders wintersklere te koop sodat hulle nie moet koud kry by die skool nie. Nou, ons het ook 'n aanbod gekry van ons engel, Bertus van die Kerk, en vanoggend bring ons die twee by mekaar, sodat ons 'n bietjie verligting kan bring in 'n mamma se lewe. En ons sê goeiemôre vir daai mamma, môre Lucille. Hallo. Jy het vir ons 'n e-mail gestuur, nie te lank terug nie, voor Moedersdag. Ja. Vertel vir ons 'n bietjie van jou kinders en wat jy vir ons gesê het in daai e-mail, wat jou wens was. Weet jy, dit gaan maar 'n bietjie moeilik op die stadium. Financieel op die huis as gevolg van omstandighede. Ons moes rekeningie gaan oopmaak, want ek meen, ek kan nie vir die kinders, dat hulle nie warm kleertjies en so aan het nie. So het ek nou rekening gaan oopmaak en ons het 'n paar goedjies gekoop. Maar dis maar soos 3 of 4 sweetpakkies elk. En ons probeer maar om elke aand te was, want sekere goedjies soos body warmer of so aan, wat nou vuil is, kan nie weer vuil of hulle aantrek nie. So dit gaan maar bietjie druk wat die kleertjies en so aan betref. Kinders is nou nie juist netjies en goedjies nie. Ja, hulle is maar bietjie rof by die skool op die klere en party is toe drie stelletjies klere en so aan, vooral die kleintjie wat nou kruip en so. En jy het gesê daar's baie dinge wat verkeerd gegaan het, soos wat hoekom is jy in so 'n situasie? Jong, weet jy dat dit so ruk terug gebeur, my skoonmaal het finansieel gesukkel en om hulle uit te help het ons huis dat ons besit uit vir hier en ons het by hulle ingetrek dat ons hulle finansieel kan help. En ons het bestelle huurders gehad wat ons huis redelik erg verniel het en ons het gedink goed gesind die water en ligte en goed op my naam gehou. So die een vrou het my met 'n rekening van meer as 10000 rand gelos wat ek moes betaal. En die huis is beskadig en omtrent tussen die twee van hulle het hulle 4 of 5 maande se huur gemis wat ons uit ons sakke uit moes probeer opvang. Met die huis gaan nou redelik agteruit. Die kinders was baie siek geweest. Loanri was in die hospitaal geweest in die begin van die jaar met klierkoors wat sy baie siek was. Die dokter het begin wonder of sy dit kan maak. So daar was mediese onkoste, want ek het by haar in die hospitaal oorgeslaap en haar mangels is uitgehaal en het sy begin bloed opgooi weet na die mangels. Nou so ruk terug en dit was ekstra mediese onkoste. Na medisyne was het R1000 gewees en die seentjie was in die hospitaal met die RS virus. So baie mediese onkoste, ons fondse is uitgebid en soos ek sê, ek moet nou hierdie maand met al die mediese rekeninge en goed, ek kon ek nie die water en ligte betaal nie, want al die ander rekeninge en goed moes betaal word. En toe voel jy maar net 'n bietjie moedeloos en jy wens jy kan 'n bietjie hulp kry. Ja, so wens ons kan 'n bietjie hulp kry, want daar is kom ek nie uit met my salaris nie, en daar is nie ekstra geld om vir die kinders kleertjies te kan koop nie. En ek is so bang dat ek koud hierdie dag by die skool of so aan. Nou, gelukkig het ken ons nogal oulike mense hier, so ons noem hulle engele by Good Morning Angels en ons het op die lyn een van daai mense, sy naam is Bertus van die Kerk en hy is die MD van Above and Beyond Concepts. Bertus, jy het gesê jy wil graag iemand help en toe vir Lucille hulle gekies. Ja, so vertel vir haar wat jy graag wil doen. Wat ons besluit het om te doen is om vir julle 'n bydrae te maak van R2,500 per maand vir 'n periode van 12 maande en ons hoop regtig dat julle sal bystaan en sal help met alles wat julle moet doen. Dit is so baie op hierdie ding. Ons sal net bly wees om die deel te kan wees daarvan. Askies, daar is soveel druk op die stadium dat ons weet nie wat kan om te gaan nie. En 'n klein bietjie wat inkom kan baie help. Dit gaan regtig so baie help. Julle het regtig nie 'n idee nie. Baie dankie. As jy weet van enige iemand wat hulp nodig het of as jy wil hulp aanbied om iemand te help, kan jy vir ons 'n e-pos stuur na angels@jacarandafm.com. SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra vir toekomstige projekte. Besoek ook die Vat My Hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.